Hallo Harvey, wat doen jij vandaag? Jij oes per die mark? Wat een wonderlijke zonnige dag om in die oopveld te wees. Ach nee, dit klinkt nie goed nie. Ek beter Tom die touwtrok roep. Tom, hi Tom, Harvey die stroper het rarig jou hulp nodig. Daar is Pikkel die bakkie. Jammer Pikkel, daar is nie tyd om te praat nie. Harvey is in die moeilikheid. Tom het nodig om by die oesveld uit te kom om hom te help. Hou moet Harvey, hier is Tom. Hy sal jou terugsleep na die motorhawe toe. Nee, Harvey sal nie in jou motorhawe pas nie, so jy moet hom hier regmaak. Goeie idee. Kom ons vra vir Pikkel of sy na die motorhawe toe kan gaan. Dan kan sy terugkom met gereedskap waarmee ons Harvey gaan regmaak. Pikkel, hi Pikkel. Tom die touwtrok het jou hulp nodig. Sal jy teruggaan na sy motorhawe toe en 'n paar gereedskap oplaai, sodat hy vir Harvey kan help? Hier is ons. Wat sal ons terugvat na Tom toe? 'N skroefsleutel? Verseker, goeie idee. 'N hamer? Nee, dis nie nodig nie. Jy's reg. 'N tang? Ja, hierdie gereedskap word benodig. 'N skoorsteenkwas? Is jy seker dit gaan vir ons nuttig wees? Reg. Kom ons vat dit net vir ingeval. 'N plinjer? Verseker, dit gaan nodig wees. Nou het ons alles wat ons nodig het, Pikkel. Goed, kom ons gaan terug na Harvey se oesveld. Kyk vriende, hier is Pikkel, terug met gereedskap. Kom ons werk. Wat is die probleem, Tom? Sal ons binne kyk? Ach nee, daar is 'n klip wat vaszit in die masjien. Hoe gaan ons die klip uitkry, Tom? Sal ons die plinjer gebruik? Goeie idee, dalk sal dit werk. Nou druk en trek. Het dit gewerk? Wel gedaan, Tom, goeie werk. Is daar enige iets anders waarmee jy Harvey kan help? Goed, wat is dit? Ach nee, dit lyk of Harvey se snyer beskadig was in die veld. Moenie bekommerd wees nie, Harvey. Tom sal jou uithelp. Watter gereedskap gaan jy gebruik, Tom? 'N skroefsleutel? Nee? Ok, kom ons probeer iets anders. Wat anders is op die rak? 'N tang? Dis perfek. Kom ons probeer dit uit. Perfek, Tom. Goeie werk. Oeh, dis 'n nare hoes daar die Harvey. Is daar enigiets wat jy vir hom kan doen, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons maak Harvey se uitlaatpyp skoon. Geen wonder jy het gehoes, Harvey. Kyk na al hierdie sade. Dis soveel beter.
Hoe voel jy, Harvey? Beter? Dis goed. Nou is Harvey gereed om terug te gaan werk toe. Goed. Tot ziens, Tom. Bye, Harvey. Sien jou gauw weer. Tom die touwtrok. Wel gedaan, Jerry. Jy die wedren gewen. Jy lyk rarig moeg. Daar is nog een wedren en Charlotte die voertuigdraer gaan jou soon toe vat. Goed. Hi Charlotte. Raai wat? Jerry het gewen. Is jy gereed om die renmotors na die volgende wedren toe te vat? Dis wonderlik. Kom ons laat sak die laaibrug sodat die karre kan opry. Versigtig, versigtig. Perfek. Nou is dit Jerry se beurt. Nou, kom ons plaas 'n wig agter die wiele sodat jy nie kan afval nie. Dis goed. Kom ons lig die laaibrug op sodat ons vir Jerry en sy vriend na die volgende wedren toe kan vat. Wat's fout, Charlotte? Jy dink die laaibrug hak vas? Ons beter Tom die toutrok sommer dadelik roep. Tom! Hi Tom! Kom gauw! Charlotte die voertuigdraer het jou hulp nodig. Sy is by die renbaan. Maak gauw! Kan jy dalk vinniger ry, Tom? Jerry die renmotor het nodig om by die volgende wedren uit te kom. Hou moed, Charlotte. Hier is Tom die toutrok. Hy sal jou help om die karre by die wedren te kry. Kom ons vat Charlotte terug na die motorhawe toe om te kyk wat die probleem is. Wat is fout, Tom? Charlotte is te swaar vir jou om te sleep? O, griet! Wat denk jy moet ons doen, Tom? Dit lyk vir my jy het 'n plan. Jerry, hi Jerry! Kan jy en jou vriend van die laaibrug afry? Versigtig, versigtig! Wel gedaan! Goed, nou kan Jerry se vriend ook van die brug afry. Is dit beter, Tom? Dis goed! Kom ons allemaal volg vir Tom terug na die motorhawe toe. Maak gauw dat ons betyds is vir die volgende wedren. Moenie bekommerd wees nie, Jerry. Ons gaan nie lank wees nie. Wat is die probleem, Tom? Jy dink Charlotte se laaibrug hak vas? Oké, okay, Tom. Het jy dalk 'n idee wat ons gaan doen? Goed. Wat is in daardie kan, Tom? Is dit olie? Goeie idee, Tom. Olie sal help dat Charlotte se laaibrug met gemak op en af beweeg. Goeie werk, Tom. Sal ons die ander kant ook olie? Uh-huh.
goeie werk, Tom. Wat denk jy? Is Charlotte gereed om die karre na die volgende wedren toe te vat? Is daar nog iets wat jy wil doen? Okay, as jy so sê. Wat is binne in daardie boks? Is dit 'n spons? Wat gaan jy skoonmaak? Goeie idee. Kom ons was al daai modder af. Hi Charlotte, jy lyk goed. Is jy gereed om die karre na die volgende wedren toe te vat? Word wakker! Dis tyd om julle na die wedren toe te vat. Sien julle later. Tot ziens. Hallo Troy, wat doen jy vandag? Ooh, ek sien. Jy is in 'n wedren saam met Jerry die renmotor. Kan jy bietjie vinniger gaan? Wel gedaan, Troy. Jy is besig om te wen. Wat is fout, Troy? Jy lyk bekommer. Iets voel verkeerd. Ach nee, ek kan sien wat die probleem is, Troy. Dit lyk of jou agtertrein waar besig is om los te kom. Breek, Troy. Vinnig. Dit was so hitte. Moenie bekommerd wees nie, Troy. Ek sal vir Tom die toutrok roep. Hy sal jou regmaak. Tom! Hey, Tom! Troy, die trein het jou hulp nodig. Jy sal hom by die treinstasie kry. Dis nie meer ver nie, Tom. Jy is amper daar. Oh, moet Troy, hier is Tom om jou te help. Nou moet ons vir Troy terugvat motorhawe toe om hom reg te maak. Goeie werk, Tom. Wat is verkeerd, Tom? Dink jy Troy is te swaar om gesleep te word? Ach, nee. Wat gaan ons doen, Tom? Het jy dalk 'n idee wat vir Troy sal help? Sjoe, dis 'n verligting. Wat is die idee? Dis 'n goeie idee, Tom. Ons sal al jou vriende vra om te kom help. Matt! Hi, Matt! Troy die trein en Tom die toutrok het jou hulp nodig. Hulle is by die treinstasie. Maak gauw! Nou, wat moet ons eerste reg maak? Jy is reg, Tom. Ek dink ons moet vir Troy weer aan mekaar sit. Okay, Tom. Matt, sal jy asseblief terugry motorhawe toe en die swysmasjien gaan haal? Tom bere sy swysmasjien op 'n kas. Daar is dit. Dink jy Tom het enigiets anders nodig? Goeie idee, Matt. Kom ons vat vir Tom 'n paar skermbrille.
Wel gedaan, Matt. Dis goed. Nou is dit weer tyd vir Tom om jou vas te swys aan mekaar. Hoekom probeer jy nie om vorentoe te ry nie, Troy? Goeie werk, Tom. Is daar enige iets anders om reggemaak te word? Mooi opgemerk, Tom. Troy, een van jou briekligte werk nie. Matt, sal jy weer terug motorhawe toe gaan? Tom! Hi, Tom. Matt het 'n nuwe lig gekry vir Troy. En hy het vir jou nog verf ook gebring. Wel gedaan, Matt. Nou kan ons vir Troy klaar regmaak. Kom ons haal die gebreekte lig af en dan vervang ons dit met 'n nuwe een. Dit pas perfek. Wel gedaan, Tom. Nou, watter dele van Troy moet oorgeverf word? Dit lyk goed. Tot ziens, Matt. Dankie dat jy ons uitgehelp het. Sien jou gauw weer, Tom. Hi, Tyson. Wat doen jy vandag? Jy dra petrol aan na die petrolstasie toe. Watter geluid is dit? Dis Matt, die polisiekar. Wat is fout, Matt? Tyson moet dadelijk stop. Jy moet stop, Tyson. Rem! Wat is die probleem, Matt? Daar is petrol wat uitlek uit Tyson se tank. Waar? Op die pad? Ag nee, dit kan baie gevaarlik wees. Ons beter Tom die toutrok roep om te kom help. Tom, hi Tom. Tyson die tank baie het jou hulp nodig. Kan jy dalk vinniger ry? Daar het petrol op die pad gemors. As een van die karre daarop gly, dan kan dit 'n groot ongeluk veroorsaak. Daar is hulle. Stadig, Tom. Moenie gly op die petrol nie. Goeie werk, Tom. Nou, ry versigtig, hoor. Hi, Tyson. Hier is Tom om jou te help. Sal ons vir Tyson terug motorhawe toe sleep? Hoekom nie? Wat is verkeerd, Tom? Jy is reg. Ons moet eers seker maak dat die pad veilig is. Wat dink jy moet ons doen? Het jy 'n idee, Tom? Goeie idee, Tom. Matt die polisiekar kan agterbly en seker maak dat niemand op die pad ry nie. Sal jy dit vir ons doen, Matt? Goed. Sal ons vir Tyson terugsleep motorhawe toe, Tom? Hoekom nie? Is daar 'n gat? Jy is reg, Tom. Ons beter daardie gat toemaak voordat Tyson enigsins iewers te heen gaan. Wat gaan jy gebruik om die gat toe te maak? Goeie idee, Tom. Kom ons sleep vir Tyson terug na die motorhawe toe. Daardie kleefband gaan nie lank hou nie.
goeie werk, Tom. Tot ziens, Matt. Sien jou gauw weer. Amper daar, Tyson. Dis nie meer ver nie. Wat sal ons eerste doen, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons maak die gat reg in Tyson se petrol tank. Wat sal die beste manier wees, Tom? Is dit 'n sweismasjien? Goeie idee, Tom. Het jy 'n paar skermbrille nodig? Wees versigtig, Tom. Dit lyk baie warm. Dis perfek, Tom. Is daar enige iets anders waarmee jy Tyson kan help? Is daai 'n petrolpomp, Tom? Goeie idee. Kom ons maak vir Tyson vol en vervang al die petrol wat op die pad uitgelek het. Perfek. Goeie werk, Tom. Is dit alles, Tom? Kan Tyson weer teruggaan op die pad? Hoekom nie? O, ek sien. Tyson is oortrek met petrol. Ons beter hom skoon maak. Wat sal ons gebruik? 'N skoonmaakspuit? Wat van 'n lap? Sal ons 'n spons probeer, Tom? Wel gedaan, Tom. Tyson lyk splinternuut. Is jy bly, Tyson? Jy lyk baie goed. Tot ziens, Tyson. Tot ziens, Tom. Geniet jou dag.